Eksponente. Wat is eksponente? 'n Eksponent is die aantal kere wat die grondtal in 'n magsverheffing met homself vermenigvuldig word om die antwoord te kry. Sjoe, wat het ek nou gesê? Jy moet nie bang wees vir eksponente nie. Ons gebruik eksponente in wiskunde as 'n kort skryfwyse om te vertel hoeveel keer 'n getal met homself vermenigvuldig word. Kom ek verduidelik. Hier het ons 9. 9 kan ons vereenvoudig deur te sê dit is gelyk aan 3 maal 3. So wat is 'n eksponent dan? 'n Eksponent vertel vir jou hoeveel keer jy 'n getal met homself maal. Hier is 3 maal met homself 2 keer. Kyk hoe skryf ons dit. 3 is die grondtal. Hy staan op die grond soos enige ander getal. En 2 is die eksponent. Hy's in die lug. Die grondtal sê vir ons wat ons moet maal. Ons moet 3 maal. Die eksponent sê vir ons, hoeveel keer moet ons dit maal? Ons moet 2 keer maal. Ons sê ook 3 tot die mag 2. Ons maal 3 2 keer. 3 maal 3. Wat beteken 2 tot die mag 4? Die grondtal is 2 en die eksponent is 4. Die grondtal sê vir ons wat ons moet maal en die eksponent sê vir ons hoeveel keer moet ons dit maal. Kom ons skryf dit uit. 2 maal 2, dit is 2 keer gemaal. Sit nog 'n 2 maal by, dit is 3 keer gemaal. Maar ons moet 4 keer maal, so ons het nog 'n maal 2 by. 1, 2, 3, 4 keer wat ons 2 met homself maal. Wat is die antwoord? 2 maal 2 is 4 en 4 maal 2 is 8. 8 maal 2 is 16. 2 tot die mag 4 is die kort skryfwyse vir 16. Nog 2 terme wat jy moet ken is die notasies wat ons gebruik. Wanneer ons die getal, die 16, skryf as 'n grondtal tot 'n mag, noem ons dit sy eksponensiaal vorm. Wanneer ons die getal uitskryf as 'n produk van sy faktore, so ons skryf dit met 'n maal en 'n maal tussenin, noem ons dit sy uitgebreide notasie. Hoe lees ons eksponente? Die grondtal is 5 en die eksponent is 1. Ons noem dit 5 tot die mag 1. Nou is die eksponent 2. Ons sê 5 tot die mag 2. Die mag 2 het ook 'n baie spesiale naam. Ons noem dit 'n kwadraat. Dit is 5 kwadraat. As die eksponent 3 is, noem ons dit 5 tot die mag 3. Of ons kan ook sê 5 tot die 3de mag. So kan ons aangaan. Wat van iets soos 11? Dit is 5 tot die mag 11. As ons 5 tot die mag 1 het, wat beteken dit? Die grondtal is 5 en dit is die getal waarmee ons maal. Die 1 is die eksponent wat vir ons sê hoeveel keer moet ons met die 5 maal? Hoeveel keer moet hy met homself gemaal word? Ons moet 5 met homself net 1 keer maal. So dit bly net 1 5. Enige iets tot die mag 1 bly net wat dit is. So kan ons ook sê dat enige getal wat sonder 'n mag geskryf word, sy mag is eintlik gelyk aan 1. Ons skryf gewoonlik nie die 1 neer nie, maar dit is belangrik om te onthou dat daar eintlik 'n 1 is wat daar staan. Hy's onsigbaar soos 'n geheime agent. Wat gebeur as die grondtal 1 is? 1 tot die mag 8. 1 maal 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 1 is gelyk aan 1. 1 tot enige mag bly 1. Jy kan soveel keer 1 met homself maal soos wat jy wil. Dit bly altyd 1. Wat gebeur as die grondtal 0 is? 0 tot die mag 6. 0 maal 0 maal 0 maal 0 maal 0 maal 0, dit bly 0. 0 tot enige mag bly 0. En wat as ons 'n getal het tot die mag 0? Enige iets tot die mag 0 is gelyk aan 1. Jy moet hierdie wet leer en altyd toepas.
Nou het ons 'n grondtal van 10. 10 is 'n baie spesiale getal en ons kan maklik die antwoord uitwerk. Jy gaan 10 nog baie gebruik in wetenskaplike notasie, veral wanneer jy met baie groot of vreeslike klein getalle moet werk. 10 tot die mag 3 beteken 10 maal 10 maal 10. Wat is dit? Dit is 1000. 3 nulle in die maalsom. 3 nulle in die antwoord. Wat sê die eksponent? 3. So as jy 'n 10 tot die mag iets het, dan weet jy sommer dadelik die antwoord is 1 met dieselfde hoeveelheid nulle as in die eksponent.